Wat sê? Middag, oggend, jou. Goeienaand. Welkom hier by Wag gebees se video shoot. Okay. This is the making. Jy moet daar net praat op weer. This is the making of Boesman. Sorry, ons praat die Engels vandag. Hierdie is die maak, die skepping van Boesman. Boesman se music video. Ons is hier by Revival Studios. Johan, baie dankie vir al jou moeite hier van 'n byl. Ordentlike studio met verskriklike goeie drums en dit gaan net lekker hierso. Ons het studio beskikbaar gestel dat ons 'n nice video kan shoot hierso. Wag, ek is baie baie dankbaar vir. Ons het basies die video geshoot soos wat ons die songs geskryf het en hoe ons dinge doen. Ek en Bees, ons werk saam aan die songs en hy's maar die ouetjie wat so die sangtalent het en so mooi kan sing. Okay. Alright, hierdie song Boesman is nou net klaar. Ons is baie trots op hom. Dis ons eerste song wat ek nou Kwagga geskryf het. Ons was daar 'n bietjie in Middelburg. Die jare het 'n bietjie swaar getrek daar. Toe kom hy so uit die shower en hy sê: "Eers ou, ons moet hierdie song skryf, jy weet, oor 'n Boesman." Dis ek soos: "Nee, wat nee." En hier sit ons vandag. Die eerste song is gedoen van daai tyd af het ons hom nou geshoot en hy's release op 'n album. So jy moet hom dophou. Ja, Boesman, die liedjie gaan oor Boesman laasong gaan oor Boesman het baie min nodig om happy te wees. Hy bly in die natuur en dis waar hy sy vreugde vind. Of nie vreugde nie, maar dis die lewe, dis 'n gemaklike lewe, dis 'n eenvoudige lewe, maar hy het nie depressie soos ons oor rykdom en al daai goed. Wat het hy nodig? 'n Boog, 'n pyl, sand, vuurtjie en 'n kudu of 'n gemsbok en 'n lekker vroutjie. Ja, sy happy. Hulle is in afval almal kaal so wat hy. Ja, so lekker man. Dis lekker. En ja, so ja, ek dink volgende keer dink oor hy vol by vol wat jy so baie geld moet spandeer. Ek sou dalk ook enige gery het as ek jou kom bekostig. Maar ja, ek trek hier 'n bietjie skat reg. Maar ja, so ja, dis maar waar hy gaan.